was down, I was lost, I was falling. Saw freedom in her eyes. Walked away, skies were gray, and it was my calling. Felt the spirit in me rise. Sketched into my soul. My feet lost all control. Oh. Dance all night, sing all day. Oh. Dance all night, sing all day. Found my heart, found my peace, I was wanted. I saw the fire in my eyes. All these roads I will walk, I have decided to see a world I have survived. Songs I like to hum about these roads I'm from. Oh. Dance all night, sing all day. Oh. Dance all night, sing all day. Oh, I hope you find, hope you find. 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 Oh. Dance all night, sing all day. Oh. Dance all night, sing all day. Dance all night, dance all night, sing all day. Dance all night, sing all day. Dance all night, sing all day. En dit was die musiekvideo van sy nuwe enkelsnit. Dis natuurlik Leo Sonskyn en Dance All Night. Die man is vanmôre hier en kyk net, hy het 'n vonkel in die oog. Daar's hy. Ja. Hoe gaan dit met jou? Baie lekker, dankie my vriend. En daai vonkel is bloot, ek meen obviously nou vir die nuwe liedjie. Yes. Maar daar is ook 'n nuwe familielid. Ah, sy, ja, ons nog 'n kerkganger gemaak. Beautiful man. Maar nog skaars, wat, 4 weke oud? 4 weke oud. 4 weke in 'n dag. Ag, jette. En skielik, ek onthou 'n rukkie gelede was dit maar moeilik om so vroeg in die oggend in te kom. Maar kyk nou net, hierso is jy vars. Nou is ons vars. 3 ure is te slaap en ons is hier. Baie geluk my vriend en Dankie. Dance All Night, wat 'n pragtige liedjie wat jy toe laat inspireer en ek meen Engels. Mense wil dadelik ook weet bietjie die Engelse kant te kan hoor. Ja, ag, ons het besluit ons gaan die kans vat en bietjie kyk of ons ietsie kan uitsit wat in die Engelse mark ietsie kan doen. Ons het meer Engelse mense in die land, so die kategorie is groter. Maar ek dink dit gaan 'n lekker liedjie wees. Ek sê vir almal, ek het geen verwagtinge met hierdie liedjie nie. Ek wil net hê mense moet hom geniet. Ja. En ek meen, soos ek gesien het hier so by ons in die studio terwyl ons ook na die video kyk, almal se voetjies het getap en beweeg. Wat baie lekker is. Jy's ook nie bang om te sê dat hierdie lewe half of hierdie liedjie geïnspireer is deur die lewe voordat jy Jesus ontmoet het Ja. en in jou hart gevat het. Hoekom is dit nou juist vir jou lekker om dit ook te kan deel en so te kan uitbring? So ek en 'n vriend, Jared Smith, het bymekaar gekom en toe sê ek vir hom, jy weet, ek wil baie graag net 'n liedjie verduidelik hoe dit voel om die Heilige Gees te ontmoet. Want ek dink by min mense weet hoe voel dit wat in jou gebeur. En ek dink die liedjie portray dit baie baie goed, is hoe jy kan gaan van 'n lewe van waar dinge baie swaar voel na 'n ding waar jy kan dans in die nag, die hele nag deur. Want ja, ek sê altyd dis baie maklik om wanneer die son skyn. Dinge deur te gaan, maar in die aande, wanneer dit stil en nag is, dan is dit nogal moeilik. Ja. Hoor jy, en knap gedaan, want ek meen die liedjie is so geskryf soos wat die woorde aangaan en jy meer in die liedjie invorder, tel die ritme ook op en daai opgewondenheid, dis asof dit ook net meer deel raak daarvan. Ja, nee, maar dankie. Yes. Presies wat jy wou gedoen het, dance all night. Ons gaan dit die hele Ons aand gaan die doen hele en aand doen. huppel en happy wees oor alles. Absolutely, ja. Vandat ons jou ook laas gesien het, buite nou die nuwe toevoeging as familielid en goeters, hoe gaan dit met die shows en is dit lekker? Kry Leo Sonskyn sy stukkie sonskyn in die mark? Ja. Ek voel ons hou eintlik half nie voor nie. Prys die Here daarvoor. En shows gaan goed. Hierdie naweek, Vrydag aand, het ons my musiekbekendstelling. Ek gaan dit op my social media's post waar dit is. So vir my liedjie. Dit gaan in Heidelberg wees en dit is ook 'n liefdadigheidsevent waar mense lekker potjie kos gaan maak en ons het bymekaar gekom en ietsie oulik bymekaar gesit. So as julle in die omgewing is, asseblief kom na my. Dit is verniet. Julle kan kom. Lekker. Daar gaan stalletjies wees en allerlei lekker dingetjies. Beautiful, man. So kom uit en kom support dit en Kom deel bring in die net julle sonskyn. fone saam en #LeoSonskyn dance all night. Dis al wat ons wil hê. Leo, ons het nou net genoem van die intensiteit van die liedjie wat ook lekker opneem en presies dit wat jy nogal wou gehad het. Maar is hierdie 'n klank en 'n styl wat jy ook 'n bietjie meer wil najaag? 100%. So ek het so 'n bietjie siels soek gedoen in die Soul searching. Soul searching in die einde van laas jaar, wat ek dink is baie belangrik om jou klank te erken as 'n musikant en te weet wat jy kry van 'n musikant af. Nie net vir 'n besigheidsperspektief nie, maar om te geniet wat jy doen op 'n verhoog. En hierdie is die tipe musiek wat ek geniet het om te luister toe ek groot geword het, goeters soos Mumford and Sons, jy weet, en Lumineers en ek wou er baie graag in sulke styl ingeskryf. Daar's ook nou 'n nuwe skrywer in die mark genoem is ek nou so Daai ene. Ek het sy naam heeltemal vergeet. Maar in elk geval, maar baie soos Morgan Wallen en daai tipe mense. En dit is die tipe musiek wat ek graag wil najaag. Is musiek wat na in die hart is, maar jy nog steeds kan geniet. Goeters wat diepte het, maar jy kan lekker dans op dit. Wel, dis hoe ons jou leer ken het. Moet asseblief nie terughou of ophou daarmee nie en baie baie dankie. En baie dankie vir die vinnige inloer. Dit Ja, was nou dankie vir lekker. julle. Dankie dat julle my hiernatoe laat kom het weer. Altyd 'n lekker stukkie sonskyn wat jy vir ons bring. Leo, gaan kyk gerus uit vir hom, die spiksplinter nuwe enetjie, Dance All Night. Ons wil jou ook uitnooi om ons in diepte gesprek met minister Pieter Groenewald ook dop te hou en ons gaan hom op al die sosiale media's natuurlik vir jou deel. En dis dan ongelukkig al van ons kant af wat vanoggend aan betref. Ons het omtrent lekker gekuier van die heuning tot die skopboks. Lekker musiek en ouma wat ook 'n draai kom maak het. Vir dit en nog vele meer, as jy op enigiets uitgemis het, gaan loer gerus in op ons YouTube kanaal. Maar nou ja, ons sien jou weer klokslag môreoggend terug net hier. Van my en die res van die span, mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie.